Goeiemôre, goeiemôre, goeiemôre aan al ons pragtige mensies. Prys die Here, het julle lekker geslaapies? Ja man, 'n wonderlike dag, 'n koel dag, 'n bewolkte dag, maar wie wat, ons sê dankie vir Koning Jesus vir hierdie dag wat hy by ons lewens gevoeg het. Is julle dankbaar dat hy nog 'n dag by jou lewe gevoeg het? Man, ek is dit dankbaar. Wie wat, nog 'n dag wat ek en jy nader aan Koning Jesus kan kom. Nog 'n dag, Here, wat ek en jy sy woord kan verkondig. Maar kom boetie en sussie, kom ek en jy sê vir hom dankie. Here, baie baie dankie vir hierdie wonderlike dag. 'n Dag, al is dit koel, al is dit bewolk, Here, maar in ons harte is ons warm vir die liefde van Koning Jesus. Daarom wil ek U loof. Ek wil U prys, ek wil U eer, Here, want al die lof en eer kom U toe, Koning Jesus. Daarom, Here Jesus, wil ek vir U sê dankie vir elke boetie en sussie wat saam met my rondom die woord, in die woord, Here, om die tafel is, Here, om te verdiep en te verdelf en in te kan neem, Here, en meer geseënd kan word deur Koning Jesus. Here, seën ons vandag in Jesus naam. Nou my boetie en my sussie, man, gaan dit goed, prys die Here. Ek wil net so 'n bietjie hierso skuif. Net so 'n bietjie skuif, waar is hy? Jammer, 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 ek vra om verskoning. Vandag wil ek gou vir jou ietsie vra. Die liefde van Koning Jesus. Wat sê hy eintlik vir my en vir jou? Markus 10 vers 15, onthou julle waar Jesus die kindertjies seën? Maar hoor net gou wat sê in Markus 10 vers 15. Hy sê, voorwaar ek sê vir julle, elkeen wat die koninkryk van God nie soos 'n kindjie ontvang nie, sal daar nooit ingaan nie. Hoor wat ek sê. Die woord van God waarsku vir my en vir jou. Hy sê, voorwaar ek sê vir julle, elkeen wat die koninkryk van God, sy liefde, sy liefde, sy liefde, sy liefde, unconditional, nie soos 'n kindjie gaan ontvang nie, sal nooit daarin gaan nie. Hy waarsku vir my en vir jou. So nou, wat se liefde dra ek en jy uit? Wat straal ons uit? Ons praat so baie hieroor. Ag pastoor, ag Teddy, dit bly nie, dit kan dieselfde ding bly. Die Here sal alles change die dag wanneer jy dit gaan aanvaar het, wat die woord van God vir my en vir jou sê. En hy sê so mooi vir my en vir jou, hy sê, voorwaar ek sê, hy waarsku ons, voorwaar, hy waarsku vir jou. Ek sê vir julle, elkeen wat die koninkryk van God nie soos 'n kindjie sal ontvang nie, sal daar nie ingaan nie. Hoe ontvang jy die liefde van God? Hoe ontvang jy met daardie teenstribbeligheid, met daardie hartekwasheid, daai eie ekheid? Of is jy soos 'n kind unconditional? As ek dink aan my krokkenoster, as ek dink aan Melia, as ek dink aan Didi, as ek dink aan Sonneblom, man, as hulle my sien, dan spring hulle net, want hulle weet, oupa gaan daar wees, hulle weet, oupa het hulle lief, so het die Here jou ook lief, so wil die Here hê, jy moet hom unconditional lief hê, jy moet weet, hy is altyd daar, want hy sê, sodra jy dit gaan inneem, hy sê, sodra jy hom gaan aanvaar, onvoorwaardelik, sal jy in sy koninkryk kan inskuif. Maar daar waar jy begin het teestribbel, daar waar jy wil beter weet as wat God weet, daar waar jy jou eie ek bo God se ek is stuur, wil ek vir jou sê, gaan jy nooit die ewige lewe beerwe nie. Kyk wat sê ek vir jou in vers 16. En hy het sy arms om hulle geslaan, sy hande op hulle gelê en hulle geseën. Hoor hierso, hoor gou hierso. En hy het hulle arms om hulle geslaan. Hy het hulle vasgehou. Hoekom? Hy gee om. Hy gee sy liefde. Psalm 23 vers 4. Al gaan jy deur die dal van doodskade weer, geen onheil sal jou tref nie. U stok, u staf, die vertroos my. Sy liefde, sy genade vertroos my en vir jou. So waar is hierdie liefde van God in jou lewe? Hoe lyk hierdie leerskool van liefde van Koning Jesus in jou lewe? Of sukkel jy om hierdie unconditional love van Koning Jesus in jou lewe te aanvaar? Ek wil vandag vir jou sê, dis tyd dat jy innerlike, so geestelik soos 'n kind raak, om te kan ons sê, unconditional Lord, I want to receive you today. You are my, oh hallelujah, rashararababakwanda. You are my Savior, my Lord. Ek bely vandag, Here, U is my verlosser, my saligmaker. Ek bely vandag, Here, U het vir my aan die kruis gesterf. Bely dit, erken sy liefde in jou lewe. Dis wanneer jy gaan soos 'n kindjie begin raak en jy gaan net meer en meer wil hê. En wanneer Jesus sy arm so om jou sit, En hy sê dit hierso. En hy het sy arms om hulle geslaan. En hy het sy hand op jou gesit. Onthou, die woord van God sê vir my en vir jou, hy sê hy het onsself gesalf. En hy sê hierso, en hy het hulle geseën. Hoekom sal koning Jesus nie vir jou seën nie? Hoekom sal hy nie sy arms om jou slaan nie? Hoekom sal hy nie sy hande op jou lê nie? Koning Jesus het dit met die kinders gedoen. Weet jy hoekom nie? Omdat jy nie sy liefde aanvaar soos wat 'n kind sinne is nie. Omdat jy dink jy weet beter, omdat jy dink jy ken elke ding beter as enigiemand anderste. God werk met elkeen op sy eie vlak. God werk met elkeen op verskillende maniere, nooit dieselfde nie, want anders sou dit boring gewees het, eentonig gewees het. Daarom het hy vir jou gesê, gaan kyk in die spieël. Gaan kyk gou in die spieël. Want die woord sê ek en jy is geskape na sy ewebeeld. Hoe lyk sy ewebeeld in jou? Jy gaan weet. Jy gaan weet. As God my en jou almal presies dieselfde geskaap het, sal ons nooit geleer het van mekaar nie. Ons sou boring gewees het. Nee. Daarom is jy so uniek vir God geskape. Daarom het God jou so uniek lief, dat hy vir jou sê, hoor wat sê hy vir jou? Hy sê, en hy gaan sy arms om jou gooi. Hy wil sy hande op jou lê. En hy wil jou vandag seën, omdat jy sy liefde aanvaar, soos wat 'n kindjie sinne is, binne in sy koninkryk. Here, baie, baie, baie dankie. Dankie vir hierdie awesome woord. Dankie dat ek weet, Here, dat ek moet ontvang soos 'n kind, dat ek so kan gee soos 'n kind. Here, want 'n kind is unconditional, en U is unconditional. U liefde is soos 'n kind sinne unconditional. En U het ons so baie lief, Here. U het ons eerste lief gehad. Daarom het U gekom, Here, en U het gesê, ek gaan my hande op jou sit en ek gaan jou toevou met my liefde en ek gaan jou seën. Ek wil jou salf. Maar aanvaar my liefde soos 'n kind sin. Dankie daarvoor, koning Jesus. Here, dankie vir hierdie wonderbaarlike dag wat U vir ons gegee het. Dankie vir hierdie woord uit die troonkamer uit. Dankie, Here. Ag Here, ons kan aangaan en aangaan en aangaan en aangaan. Elke dag kan dit net meer en meer en meer raak, Here. Maar al wat ek vir U kan vra, seën ons vandag in die naam van koning Jesus. Lei U ons in die naam van koning Jesus. Want sonder U is ons rigtingloos. Ons het verdwaal. Maar met U in ons lewens, Here. Oh, hallelujah. Lord, I just want to worship you. Worship you, worship you, worship you. Dankie, Here, vir elkeen wat luister. Dankie vir elkeen wat kyk. Dankie, Here, vir elkeen, Here, wat ontvang vandag in die naam van Jesus. Dis my gebed, Here. In die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees, die enige drie lewende God, met die naam van Jesus Christus. Amen en amen. My boetie, my sissa, ontvang die koninkryk van koning Jesus, sy liefde, soos 'n kind. Ek lief julle.